Hallo daar, ek wil vandag ook bietjie met jou iets gesels oor 'n buzzwoord wat in die kerk voorkom. Iets wat vandag veilig oor gepraat word, maar ek dink die waarde daarvan, die belangrikheid daarvan, word nie besef en reg toegepas in ons lewens as Christene nie. En daarom wil ek vandag my tema maak, Roekelose genade. Want ek glo dat mense maak God se genade te goedkoop. Pastore en selfs Christene gebruik die woord genade en pas het so maklik toe in mense se lewens of spreek het uit oor mense se lewens as dit nie so is nie. As daardie genade nie so veilig uitgegooi moet word nie. Want alhoewel genade groot is en het groot van God afkom, is het nie goedkoop nie. Die prijs vir genade is duur betaal. En dit is iets wat ons moet besef. Ja, ons leef in 'n genade periode en ja, ons weet dat die prijs het vir ons genade gebring. Maar ons kan nie goedkoop daarmee omgaan nie. En dit het my laat dink aan hierdie tekstvers wat ons allemaal so goed ken. En dit is Efesiers 2 vers 8 wat sê, in die oude vertaling sê, uit genade is julle gered. Dit is absoluut genade wat vir my en vir jou gered het. Maar ek lees hom gewoon vir jou in 'n nuwe vertaling en hy sê, dit is mos die genade wat julle verlos het, deurdat julle tot geloof gekom het. En julle verlossing kom nie uit julle self nie, maar is 'n gawe van God. So, hy sê, Paulus kom en dan maak dit baie duidelik om vir ons te sê, dat dit wat ons gered het, is genade. Niks anders kan bygevoeg word, of weggeneem word nie. Uit genade is julle gered. Nie. En dat die verlossing, nie uit ons self uitkom nie. So, maak nie saak wat jy doen nie, maak nie saak hoe goeie mense is nie, maak nie saak wat sy werke jy doen nie, maak nie saak hoe hard jy probeer nie, jy gaan jouself nie kan red nie, jy jouself gaan nie die genade meer kan maak in jou lewe nie. Maar dan kom hy en ons sê verder en sê, want dit is 'n gawe van God, so met ander woorde, dit kom net van God af, dit is 'n goddelike initiatief. Nee, dis nie 'n poging van die mens af nie. Maar, wonder jy soms, hoe jy God se genade kan kry? Wat jy kan doen, sodat jy jou meer sal lief hê? Want ons in ons onderbewussyn, en selfs in die onderbewussyn van die kerk, word ons geleer om meer te doen, sodat God se genade in ons lewens kan vermeerder. Jy weet, hoe meer ek doen, hoe meer ek kan shine, met alle respect, maar nie die regte shine nie, die shine wat ons voorhou, in die kerk, hoe meer dink ons God sien my raak, hoe meer sal God van my hou, hoe meer sal God my seën, hoe meer sal God se krag gedemonstreer word in my lewe, so dat ek beter kan lyk en beter kan wees vir ander, so dat ek 'n groter Christene kan wees, so dat mense kan sê, wow, God is met hom. Maar dit is baie duidelik, maak nie saak wat ek en jy doen nie, sy genade vermeerder nie in ons lewens, omdat jy so wonderlike of ek so wonderlike mens is nie. So ons moet besef dat sy genade gee hy aan almal soos wat hy wil. So die waarheid is, wat ek vandag met jou wil deel is, daar is niks wat ons kan doen wat God se genade verdien nie. Al het jy wat se pogings wat jy aanbied, al het jy wat se titels, al noem jy jouself wat, niks vermeerder God se genade nie.
Hy gee sy goedheid en genade aan ons, omdat hy wil. En daarom maak dit die genade wat hy aan ons gee, so spesiaal, so wonderlik in ons lewens. En dit sê vir ons, dat sy liefde onuitspreeklik is. Maar omdat sy liefde onuitspreeklik is en so groot is, vertoon dit ook sy genade, maar daardie genade gaan ook eendag die praatwerk doen, wanneer ons voor die troon van God staan en hy ons gaan oordeel, want saam met genade kom ook oordeel. En dit is ook om genade nie goedkoop is nie, want daardie selfe vergewige genade gaan dieselfde effek hê wanneer die oordeel kom. So daarom kan ons nie genade goedkoop gebruik en rondslinge soos wat ons wil nie. Ons kan nie genade oor mense uitspreek wat dit nie verdien nie. Ons kan nie genade uitdeel aan mense wat dit nie verdien nie. Maar genade bring ons tot op 'n plek waar ons moet verander, sodat wanneer genade ons eendag voor die troon van God bring, voor die oordeel van God, hy ons sal kan vryspreek. As gevolg van, nie oor dit wat ek en jy doen soos ons gehoor het, maar as gevolg van die prys wat betaal is. Jy kan nie God se genade verdien deur meer te doen nie. Maar wanneer jy hom lief het, sal jy eenvoudig meer wil doen. Want omdat jy die waarde besef van genade, word jou hele lewe daardeur gedryf. Want dit is die genade wat oor my uitgestort is, dat ek 'n heilige lewe wil leef. Dit is die genade wat uitgestort is in my lewe, wil ek meer lief hê. Dis uit genade wat uitgestort is, wil ek my lewe neerlê, want ek besef die prys wat Jesus Christus aan die kruis gesterf het, gebetaal het vir my, sodat ek genade kan hê, maak dat ek meer wil doen, meer wil gee, meer wil buig. Kan jy verstaan wat die waarde dan is? Wat die waarde van genade dan is in ons lewens? Sodat wanneer ons omgaan met genade, ons het nie rondslinge en roekeloos daarmee gaan nie, maar dat ons die waarde en die prys daarvan sal bepaal deur ons leefwyse, deur op die manier hoe ons optree, die manier hoe ons omgang met hierdie wêreld, om vir hulle te wys wat se genade daar vir hulle ook is. Dis nie goedkoop nie, maar dis bevrydend, dit bring verlossing, dit bring vernuwing. En ek wil jou vandag aanmoedig, dat daar vir jou en vir my onuitspreeklike genade is, maar ons moet dit nie roekeloos toepas in ons lewens nie. Maak dit hier, sodat mense dit wil hê, want dit is waarde. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ek vir elkeen kan bid wat vandag voor u staan, die genade. Want dit is genade wat ons red, dit is genade wat ons aantrek na u toe. U hoef dit nie vir ons te gegee het nie. U hoef nie die prys te betaal het nie, maar u het wat u wou. En daarom kan ons net vir u baie, baie dankie sê. En mag hierdie genade in ons lewens oorvloedig wees, maar mag hierdie genade se prys bepaal word deur hoe ons leef en omgaan daarmee. En ons sê vir u baie dankie. In Jesus' naam. Amen.